Lukas 1 verse 46 tot 55. Dis die lied wat Maria sing, die lied tot verheerliking van God, nadat God aan haar bekend gemaak het dat sy die kind Jesus Christus in die lewe gaan bring. Ek wil een stukkie uitlig. In vers 48 sê sy: En Maria het gesê, ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God, my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. En dis ons lied vir vandag. Dis wat ek graag wil sing. Ek wil dit besing, die grootheid van God. Besef eerstens, hoe magtig is God? Hoe groot is God vandag? Hoe groot is hy? En hierdie God wat die heelal in sy handpalm hou, kom na ons. Hy kom na my wat gering is. En hy is my verlosser. Hy kom red my. Hy kom doen groot dinge in my lewe, sodat ander na my sal kyk en sê, wow, hoe gelukkig is u om Jesus te ken. Hoe gelukkig is u om gered te word. Hoe gelukkig is jy om die ewige lewe te kan hê. Dis die groot en magtige dade wat Christus in ons lewe doen. Kom ons jubel en juig vandag. Kom ons sing 'n lied vir God, want hy is groot. Jesus groot bo almal.